1910 tot 1921 in die vroege Mexicaanse revolutie begin die naam burrito een verskyning maak. Baie mense sê hierdie naam kom van een nederige oom, Jean Mendes, wat van een dorpie na ander dorpie met sy donkie gereis het en tacos verkoop het. En die naam van hierdie burrito het gekom van kos van die donkie, as die donkie wat gebruik was om die kos te stoor. In Suid-Afrika is Mexicaanse kos besig om een groot verskyning te maak. Afrikaanse mense hou daarvan. Ons groot porties, lekker, vol geer en al die dinge wat ons van hou. Vandag maak ons 'n Meksikaanse draai in die Papa Chef kombuis. Welkom by 'n splinternuwe seisoen van die Papa Chef show. Sy nou kon dink dat die nederige donkie so groot naam in kosgeskiedenis sal hê. Baie mense glo nie in daai storie nie. Hulle sê dit was hierdie oom wat van een dorp na die ander dorp toe gaan het met die donkie. Dit is 'n folk tale wat hulle in Engels sê. Ander mense sê die naam donkie wat geassosieer word met die woord burrito is as gevolg van die tortilla wat so baie goed kan ronddra, soos die nederige donkie. Vandag maak ons lekker Meksikaanse kos. Ek gaan jou wys hoe maak jy 'n burrito baie vinnig en hoe jy maksimum geur in jou vleis kan kry. Jy kan klomp verskillende burritos maak by jou huis, van 'n vegetariese opsie tot 'n vleis opsie. Jy kan tot seekos daar binne kan gebruik. Vandag gebruik ons hierdie triple A graad rampvleis van Beefcore en dit gaan ons hoofproteïen wees vir hierdie dis. Baie lekker vars geure en speserye wat ons gaan inwerk hierso. Ons soek vars suurlemoen geure wat deurkom, koriander, ons het paprika, ons het van daai 5-in-1 speserye wat hulle gebruik en dan lekker koriander op die einde, swart bone, bruin rys, alles gaan bymekaar kom binne hierdie burrito. Kom ons begin met ons rampsteak. Ek gaan niks voor die tyd aan hierdie ramp doen nie. Ons wil hom net seel en dan wil ons hom afbring en laat rus. Ek gaan ons hom lekker verwerk met 'n Meksikaanse rap wat ek jou vinnig gaan wys hoe jy dit bymekaar sit. Ek gaan hy so 5 tot 6 minute op 'n baie lekker hoë hitte in die oond gaan. Ons wil hy moet nog mooi pink wees in die binnekant en dan gaan ons 'n klein bietjie grove sout opsit net om daai geure lekker te ontwikkel. Binnekant daai burrito gaan ek jou wys al die lekker goed wat ons gaan maak. Onder andere, ek gaan jou wys hoe om 'n lekker guacamole te maak, hoe om 'n vinnige ryslaai te maak wat saam met dit in die burrito ingaan. Kom ons begin met die ramp. So ek het 'n lekker warm pan hierso. Ek wil bitter kry vir ons. En al wat ons gaan doen is ons gaan hom nou lekker seel. So wat jy doen met jou seel is vetkant af onder toe. En die rede daarvoor is dat ons dat soveel as moontlik van die vet wil hê moet smelt en uitbraai in hierdie proses. Ons wil nie begin braai aan hierdie kant van die vleis nie. Ons wil net die braai en die gaarmaak proses hierso begin. So dis wat ons nou gaan doen. Vetkant onder. Ons pan is lekker warm. Klein bietjie olyfolie wat daarin is en daar gaan dit. Hierdie dis is baie lekker vir 'n groot gesin of familie daar by die huis. Lekker groot stuk ramp en jy gaan baie van dit lekker ding kan uitsny en 'n klomp burritos daarmee maak. So nou gaan ons 'n bakkie kry om ons ramp te begin. Ons ramp se vet het lekker bruin gebraai aan daai kant. En al wat ons gaan doen is gaan hom vinnig op die een kant sit en hom los. Vir 'n paar minute, tussentyd gaan ons begin met die rap. So, hier binnenkant, 5-in-1 spisery, komijnsaad, paprika, breinsuiker, en dan kan jy natuurlik iets soos cayennepeper of 'n lekker chili poeier daarin sit, as jy sou wou.
So ek het nou die steak lekker gedraai aan hierdie kant. Wat ons nou gaan doen volgende is die vet wat in die pan is afgooi. Dan het ek een ei wat gekap is aan die onderkant, knoffel en dan gewone blikkie swart bone wat ons net gedraineer het. En dan baie eenvoudig ons ramvleis wat nou net geseel is bo op daai mengsel. Laaste bietjie vet wat uit die pan uit gekom het, dit is die lekkerste gedeelte, daai natuurlike vet. Reg, wat ons volgende gaan doen is korreltjie mosterd bo op koriander en dan ons rap wat ons gemaak het. Lekker dik op. En ons wil dit doen op die ander kant ook. Vinnig gedraai terug op die bone. Mosterd. En die mosterd maak net laat hierdie ding lekker plak. Wat ons wil hê, ons wil nie al die speserye moet afgaan nie. As daar bietjie aan die onderkant gaan, gaan dit lekker saam met daai beesvet trou en dis wat ons wil soek. Koriander en dan weer eens ons rap. En nou wat ons bij in hierdie pan gaan sit, een paar soetrissies. Klein tomaties, klein bietjie olijfolie oor daai chilies. Hier is een baie lekker algemene speserij, chili en garlic van Cape Herb. Sout. Peper en een bietjie vars lemoensap. En hier laaste so 3 lemmetjies. En dan wat ons doen is ons los sommer die hele lemmetjie daar binne net vir daai lekker geur wat deurkom. Nou is het recht om oontoe te gaan. Kom ons vind uit wie kuier saam met my vandag by die Papa Chef Show. Hoi julle, ek is Jeanette Jacobs en ek is die huidige wenner asook die nuwe aanbieder van die realiteitsreeks Sterstatus. Ek is van Pretoria Oos, maar ek het 'n groot liefde vir die Bosveld. Kos is vir my die bietjie pret, die sielskos, die lekker wat niemand kan beskryf nie. So die lekkerste ding van hierdie burrito is alles wat daar moet ingaan. So wat ek jou vandag gaan wys is hoe om apart al die verskillende vulsels te maak. Jy kan natuurlik op jou eie ook hierdie apart eet as jy wil, maar ons gaan dit alles binnekant sit en die lekker ding daarvan is dit komplementeer alles mekaar. So die eerste ding is het ons breinrys wat ons al voor die tyd gekook het. Dit gaan in ons breinrys slaai gaan en dan lekker gekapte koriander. En dan het ek voor die tyd net so 'n hele paar groenpeppers en geelpeppers het ons net bietjie gerooster en die velletjie afgetrek. Dit gaan sommer net so heel in die slaai ingaan. Nou wat ek gaan doen is van daai Meksikaanse rap wat ons vroeër gebruik het in ons ramp wat in die oond is, bietjie van dit by die breinrys. So ons gaan gou ons guacamole doen. Vir 'n guacamole wil jy altyd seker maak het baie knoffel in, sielemoensap, dan 'n klein bietjie van 'n byt. En dan die ding wat dit alles bevat is natuurlik rooibaard se groensaus. So ek het gedink ons gaan sommer van hom gebruik in ons guacamole vandag. 'N Lekker hoeveelheid van hom wat ingaan. En dan gaan jy net met 'n vurk die avocado's lekker fyn dik. En daar sit ons guacamole reg. Ek hou daarvan as ons 'n bietjie heel stukke van die avocado deur is. Hy moet nie heeltemal fyn wees nie. En al wat ons nou by gaan sit is 'n klein bietjie sout en peper. Daar's hy reg vir ons volgende stap. Nou gaan ons gou vinnig 'n heerlike Meksikaanse saus maak wat by hierdie burrito gaan gaan. Ons gaan 'n bietjie van dit binnekant sit en dan dit ook op die kant bedien. So die eerste ding wat ons gaan doen hierso is witwyn, asyn, roomkaas. Dan het ons lekker fyn gekapte groen rüssie, vars rüssie, olyfolie,
vars knoffel, so 2 knoffelhuisies. En dan heuning. Net vir 'n bietjie van 'n soetigheid. Rooiwyn asyn. En dan gaan ons net heel stukke vars pineappel insit en dit 'n vinnige blits gee. So as die saus nou lekker deurgemeng het, gaan ons nou net lekker sout gee. Ek begin met hierdie chili and garlic wat ek voorgedoen het. Bietjie van hom wat ingaan. Sout en peper. En dan net 'n lekker vars handvol pietersielie, koriander en bietjie mint. Straai daar in. En dan net 1 vinnige blits. Ons wil nog heel stukkies van daai kruie binnekant daai sous hê. En dan is ons sous klaar. Dit begin uit te ruik soos 'n Meksikaanse fees hier in die Papa Chef kombuis. Die Meksikaanse breinrys slaai is reg aan hierdie kant. Ons guacamole is reg en wag vir daai burrito en dan daai heerlike kruie sous wat ons gemaak het. Al wat ons nou moet doen is om daai lieflike ramp uit die oond uit te geraak. Sjoe. En dit ruik fantasties. En ons bring hom hierdie kant toe. Wow. Dink hy het sy werk gedoen daarsonder in die oond. En al wat ons wil doen is om net hier op die kant sit. En dan al hierdie lekker nou, ons gaan net daai klein sielemoentjies uithaal. Met die bone en die eie wat onder was. Gaan ons lekker meng met daai vet van die ramp. En dan wat ons gaan doen is dit net by ons breinrys slaai meng. Al die bone, al die sous. Ons wil hê dit moet daarin gaan. Hoop my gas gaan hierdie geniet. Dan gaan ons hierdie net 'n lekker draai gee. Al die pepers wat so lekker gerooster is. Die russies, die swart bone is hier binnekant. En dit gaan hierdie burrito soos die donkie. Alles lekker bymekaar dra. En nou al wat moet gebeur is dat hierdie vleis lekker rus en dan gaan ons dit binnekant die burrito insit. Arriba, arriba! Hey, hoe gaan dit? Hoe gaan dit? Baie welkom. Is ek reg vir die Meksikaanse dis? Dit lyk of jy uitgevat is. Reg vir die storie? Waar het jy gehoor ons doen Meksikaans vandag? Hoor jy ruik dit hier buite? Hier kom bys. So ek het seker gemaak ek het ietsie in my kar. Ja. So dis 'n kombers actually, so ek het net oorgegooi. Ja. So ek toe ek dit ruik, weet ek, hoor jy hierdie gaan mos nou pas by my Meksikaanse. Ja, dit lyk of jy 'n poncho aan het. Ek sê jou. Also, so ons doen jy het reg geraai, Meksikaans. Ons het 'n lekker ramsteak voor die tyd voorberei. Okay. Moenie worry nie, jy gaan net nie alles eet nie. ek dink tussen my en jou kan ons plan maak. Ja, ons sal seker kan plan maak. Hy laat nou net lekker rus daai kant terwyl ek en jy lekker gaan gesels. En dan het ons al die goeders wat binnekant die burrito gaan ingaan. So ons het 'n lekker guacamole gemaak. Ons het 'n heerlike kruie sous daarso. Ons gaan lekker vars blare insit en dan hierso is die breinrys slaai wat hulle natuurlik so voor bekend is. En dit gaan alles lekker bymekaar kom in 'n tortilla en dan gaan ons 'n lekker fees hê. Ooh, lekker. Ek kan nie wag nie. Ek sien uit. Maar ek dink ek en jy moet eers bietjie catch up. Asseblief. Uitvind waarmee jy besig is al daai dinge. Asseblief, dit sal lekker wees. Ons is net hier na terug. Bechamel is een van die 5 moedersouse. Noem die ander 4. Cheddar melt, feta kaas, ek weet nie wat se res nie. Maar dis lekker, dis al wat ek weet. Ek weet nie wat se ander 2 nie. Kan ek 4 soorte chillies noem? O, genade. Chillies? Ek weet nie, green pepper. Dis nie 'n chilli nie. Ek het nie geweet jy kry verskillende chillies nie. Kry jy verskillende chillies? Nee, ek weet nie. Ek weet nie wat die 4 verskillende chillies is nie.
Jeanette Jacobs in die kombuis vandag. Baie welkom. Baie dankie papa Chef. Wat 'n voorreg om hier te wees. Die voorreg is myne. Ek het nog nooit met iemand gepraat wat 'n ster status het. Ek vertel my gou daarvan. Jong papa Chef, ek het laas jaar, ek is die nuwe wenner van Ster Status, dis 'n realiteitsreeks en dit is 'n women empowerment platform. Sure. So, dit gee ook die geleentheid as jy wen om 'n hupstoot in die entertainment industrie te hê. Ja. So, die wenner dan van verlede jaar bied die nuwe seisoen aan. So ja, dit is maar waar dit gaan en daar's liefdadigheidsprojekte betrokke en obviously jy gaan deur baie uitdagings ook tot en met top 12 en tot en met die wenner. So. Ja. En hoe het jy by dit uitgekom? Wat het jy gedoen voor dit om by dit uit te kom? Ek het sien jy doen modelwerk. Ja. Yes, ek is verskriklik bedrywig met musiekvideo's. Ek dink ons het nou al getel, ek het seker oor die 20 musiekvideo's gedoen. Sure. So ek het 'n groot liefde vir agter die kamera wees. Maar ek dink vorentoe, jy weet, wil ek daai passie ook verbreed, jy weet, om bietjie agter die kameras te wees in plaas van voor die kameras. Ek verstaan, ja. So ja, ek is ek varieer oral, ek doen alles. Ek is in health and safety, ek het Bekom Rek geswat, ja. So ja nee, ek het baie passie in my. Waar het jy groot geword? In die Vrystaat het ek matrikuleer. Ja. Ek was meestal maar in die Vrystaat, so en jonger jare, laerskooljare was ek in Mpumalanga en ek is gebore in Kimberley. O, oh, wow. Ja. En waar het jy skool gegaan? Skool gegaan, Welkom Gymnasium, klein dorpie, Welkom platteland. Ah, jy praat so oor my hart, ek is gebore in Onalsrus. Rarig. Ja, ja. Jy sien, dis kom ons connect hier. Ja, daar was so naby mekaar gewees daar. Ek sou na gymnasium toe gaan het as ek my hele laerskoolloopbaan in Onalsrus uitgegaan het. Ek wil jou nou 'n ding vra omdat jy van die Vrystaat afkom en van Welkom af. Het jy enige herinneringe miskien aan die lantern? Ek het natuurlik. Ek weet hulle die lekkerste soft serve as ek dit kan sê. Ja. Ek het altyd daar gaan eet as jy nou klaar is met ja. jou vakke en alles in die matriek, het ons almal altyd mekaar daar gaan kry en dan gaan sit jy nou daar buite. En ja, sy my plek het doodgeloop, maar ek onthou hom. Ek onthou hom baie so amazing. Goed. En Roudas is wat nou so groot terugkeer maak. En lantern was een van daai wat jy nog die en naak gekry het by jou groot melks kom ons groot burgers en alles wat gekom het. Ja. En ek is so 'n stukkie geskiedenis van Welkom wat ek ongelooflik is. Dit is fantasties. Hoe voel 'n model oor kitskos? Jong, ek dink ons lewe op kitskos. Ek meen want partykeer vergeet ons om te eet en die naaste ding, die naaste plek waar jy kan stop is natuurlik 'n KFC. Ek is natuurlik baie lief vir Rokomamas teesdae. Ek weet nie, ek het 'n liefde gekry want ek is baie lief vir chillies. So Rokomamas, maar andersins as dit kitskos is, ja, dit is eintlik sleg om te sê, maar ek is baie lief vir kitskos. Kan jy sien in McDonald's asseblief? Sê vir my, kan jy kos maak? Ek kan natuurlik. Net van wat hy moet maak. Sjoe, as ek alleen is by die huis, jessie, waar begin ek? Ek hou natuurlik van kook. Ek is 'n Bosveldkind, 'n plaaskind. So my hoender en my rys en my groente, ek maak gereeld dit. Al is ek alleen, ek maak dit. Gedurende die grendeltyd nou, toe was ek met my maale en ek het gereeld dit gemaak. En natuurlik maklike kos, curry en rys. Daar gaan jy. Maklik gooi in die pot vanag klaar. Ah, oh, lekker. Ja. En toe jy groot geword het, wie kos gemaak by die huis? Was jou ma, jou pa, jou ouma? Jong, ek dink my pa meestal. Ons is in die oggende ook bederf. Ons is 6:00 dan kry jy daai reuke soos wat ek nou vandag gekry het hier by jou en pappa Chef. Jy kry daai reuke so uit jou kamer uit. Sure. Dan is hy altyd besig met 'n fantastiese bacon en eiers breakfast of plaatkoekies. So yes. My pa en hy sal so 'n mieliemeel vat en 'n brood daai bak. So hy was baie goed in die kombuis. Ag, lekker. Ja. Yes, wow. Sê vir my, as jy nou so op toer is en jy is besig om ster status te skiet en goeters, wat hou hierdie meisies gesond op die pad? Het julle eet is daar 'n mite in slaai eet saam en daai tipe goeders? As julle nou onder mekaar is daar word daar slaai geëet en dan na die tyd. Ek het al gehoor na die tyd dan sal 'n skyfies in die kamer en alles. Dit was altyd. Ek kan onthou met ons was nou so twee weke terug was ons by 'n hotel gewees. Ja. En toe ons nou klaar geskiet en alles, het obviously daar's gedurende die challenges en alles is daar muffins en alles uitgesit. Maar toe daai kamera sê dis nou klaar, dis nou 'n call, dis nou verby, toe's almal McDonald's toe. En dan kry ons maar almal mekaar in die kamers, dan sit ons en ons eet McDonald's. So dis hoekom ek sê McDonald's is op ons eerste kitskos lys. Nou ek glo jou dat jy kan kos maak, maar een ding wat almal in die Papa Chef kombuis doen
van ons vorige seizoen regdeur na hierdie nuwe ene is 'n smaak toets. So ek wil bietjie so jou palet net so bietjie toets vandag en kyk watse kos vernuf en kennis het jy. Okay. Voordat ons by dit uitkom, hoe lyk die toekoms vir Jeanette? Waartoe gaan jy? Wat wil jy graag doen? Papa Chef, ek is tans, gedurende ons, omdat ons nou grendeltyd gehad het, het ek rarig tyd gehad, ek is besig om 'n boek te skryf. En ja, dit gaan basies maar oor jou lewe en verhoudings en waardeur ek is, want my pa was oorlede toe ek standaard 9 was. So ek help ook meisies om deur daai situasie ook te werk. So alles, ek is tans besig om die boek te skryf, so ek wil dit baie graag uitbring, miskien volgende jaar. En natuurlik, sterstatus is ons besig om te skiet en ek is ontsettend besig met liefdadigheidsprojekte. So dit gaan my nogal se rukkie besig hou, maar ek geniet my gate uit en ek kan nie genoeg kry daarvan nie. Ek voel nou amper te skuldig dat dit weer die smaaktoets gaan, maar dit lyk nie so erg vandag nie. Dit lyk gevaarlik, ek moet vir julle sê kykers, dit lyk gevaarlik. Ons vriende van Kaki Bos het vir jou 'n maskertjie gestuur, maar dit is eintlik vir 'n ander ander doel, maar ek gaan nou vir jou vra om hom te gebruik om jouself te blinddoek. O, genade, Kaki Bos, duisende dankies. Amazing masker. Vandag is dit my oogkat. Hier gaan ons nou. Ek moet net eers my ore vind. Ek kry jou ore daar. Bos my ore. Dat ek hom net agter my hare indruk hierso. As ek af gaan, dan is al die make-up af. Okay, ons is mos maar gewoonde aan jou make-up so. Okay, is jy reg? Ek is reg. Okay, 100%. Hoe moeilik wil jy begin? Nee, gee net. Ja, okay. Maak jy saakie. Links, rechts, gaan net. Alright, kom ons begin met hierdie ene. Gaan jy my voer? Moet ek myself voer? Ek gaan vir jou die bakkie in jou hand, so ek sit klaar vir jou dit in die lepelkie. En dan gee ek vir jou die bakkie. Daar is die lepel. Waar is die lepel? Is die klaar iets op? Ja, is klaar iets op. Oké, okay, wacht, laat ek net gaan my mond oopmaak. O, genade, oké, okay, gaat ons nou. Hier is baie soet. Is die kaneel in? Daar is kaneel in. Is die suiker ook in? Ja, is suiker in. Gemeng met kaneel en suiker. Is iets wat hulle gebruik in iets? Hy het 'n ander smaak en dit proses kaneel, maar hy is gemeng met iets. Kaneel, is ek reg met kaneel, nê? Jy is reg met kaneel. En met die suiker. Ja, jy is reg met die suiker. Is daar nog iets in? Daar is nog goed in, ja. Goeie genade. Dis 'n mengsel wat jy gebruik in iets. Jy proes is soet. Ek kan nie die ander smaak kry nie. Jy is kaneel en suiker is al wat ek weet. Reg, ek gaan vir jou 'n halwe punt gee op. Ag, regtig, wat is hier nog in? Dit is chai poeier. Chai tea. Jy sien, ek drink nie altyd chai tea nie, nou ek sal geweet het. 100%. Daar is hy. Jy het baie goed gedoen met daai een. Jy het reg vir die volgende een. Ek is reg. Okay. Ek het nou voorgereggie gehad want hy was soet. Nou begin die harde een seker. Daar is ons hy in, is klaar vir jou in die lepeltjie. Waar is die lepeltjie? Daar is die lepel. O, jy is reg met hom. Ag, jy sien, laat ek net hierso. Wag, okay, gaat ons nou. Ek mors op. Ou Wat is dit? Goeie ouers. Dis so erg. Is dit woestersous? Sojasous? Nee, dis nie sojasous nie. Dit proes soos woestersous. Okay, maar dis 'n ander tipe sous, nê? Is dit nie die sous waarmee jy stir-fry maak nie? Nee. Nee. Dan weet ek nie. Jy gaan my moet help. Dis balsamiese asyn. Julle hier was nie lekker nie en daar was stukkies in. En ek haat goedjies wat stukkies in het. Jy het stukkies reg gekry. Hulle ek dink ons. Is dit green pepper? Nee, dit is eintlik murpampoentjies, maar hulle ek dink ons prep kombuis wat net so 'n bietjie interessant vir jou gemaak het. Dankie kombuis. Ek het op my gemors. Okay, is laaste enetjie. Ek het 'n halwe punt, nê? Ek gaan nie te veel vir jou in die lepeltjie sit nie. Daar's hy. Is dit reg? Dit af met die lepel. Jy verduidelik so mooi, papa chef. Okay, hè? Hier is kaneel. Is jy okay? Oh, is jy reg? Dis kaneel. Dis kaneel. Dit is kaneel. 1.5 uit 3 vir 'n splinte nuwe seisoen. Ek dink dit is te sleg nie. Well done. Goeie genade. Jy kan maar jou maskertjie afhaal. Jo. Kan ek net sien of my hele gesig nie wou kan hê nie. Jy is fyn. Ons gaan net hierna lekker eet.
Baie dankie, okay. Laat ek net, het jy vir my een shot tequila nou met die Mexicaanse disse. Jy het jou taak baie goed gekwyt en baie dankie dat jy kom kuier het vandag. Hier is ons vir jou papa chef voorskoop. Oh, baie dankie. Net hierna gaan ek en jy lekker eet en kuier. En ek gaan vir jou vraag om my ietsie te leer. Jy is sosiale media, wat is die mooie Afrikaanse woord? Social media influencer. Ja, ek is ook al gekroon ook as 'n influencer ja, met persoonlikes. Ek wil jy moet vir my 'n bietjie tou wys maak. Okay. Okay. Ek gaan vir jou leer die nuwe dansie. O nee. Dansie. 'N nuwe dansie. Ek gaan vir jou wys hoe werk dit. Okay, alright. Okay. Nou begin ek te stres. Okay, weet jy wat? Ek gaan jou kos vir jou reg kry. Gaan jy ietsie kry vir daai kaneel om dit af te was? Ja, ek gaan vir ons ietsie kry om te drink okay. En dan sien ek uit na die dis. Dan lekker. Okay, ons moet mekaar nou weer terug. Dankie, papa sê. Net hierna terug. So ons ramp het nou baie lekker gerus en wat ons nou gaan doen is om net lekker skuwe sny. Altyd belangrik, soos wat hulle sê in Engels, is om to cut against the grain. So jy wil nie met die grain sny, jy wil altyd teen hom sny. En dit is baie eenvoudig as jy dit vir iemand wil verduidelik. As 'n grain, as dit 'n toutjie was en die grain lê hier, wil jy nie saam met die toutjie sny nie, want die toutjie gaan baie hard wees om te eet. Jy gaan eerder teen die toutjie sny, klomp toutjies op dieselfde slag. So as 'n mens sien, die grain loop af, daar, en dit beteken ons wil teen hom sny om 'n klomp toutjies te maak. En nie een lang toutjie aan hierdie kant. Ons gaan begin van hierdie kant af en vir ons lekker snye van die ram kry. En hy is perfek reg vir wat ons vandag wil doen. Mooi pink. Snappy chef messe maak het so makkelijk om deur hierdie murgsag ramsteik van beef kort te sny. Ons het genoeg vir ons van die ram gesny daar aan die een kant en nou gaan ons begin om hierdie burrito aan mekaar te sit. So wat ons nou gaan doen is ons het voor die tyd net hierdie tortillas wat jy sommer by die winkel kan koop en hulle is ook beskikbaar by Ambassador Factory Store en net so vinnig in 'n pan geraps. Dis al wat ons gedoen het. Begin met hom onder aan ons blad. Klein bietjie van daai sous wat ons gemaak het aan die onderkant. Dan gaan ons begin met ons ryslaai. Lekker vars blaarslaai. Op die blare 'n klein bietjie vars lemmetjie sap. Peper. Sout. Dan lekker stukkie van die ram. En dan op die ram klein bietjie sout en dan van daai guacamole wat ons gemaak het. Laastens bietjie vars koriander. En nou is ons burrito reg om gerol te word. So jy kan sien die naam die donkie. Ek kan baie dra en dit is presies wat ons wou gedoen het. So ek begin van hierdie kant af. Omvat om een lekker rol gee alles terugdik en daar's een klaar. Gaan vir ons nou nog een rol. En nou wat ons gaan doen is ons gaan dit nou net lekker sny in lente en dit opbedien op 'n mooi swart bord en dan gaan ons dit 'n lekker roomkaasie bysit daar die res van ons guacamole nog van die sous op die kant en dan gaan ons 'n lekker fees. Sjoe, ons het vandag verseker 'n Meksikaanse draai hierso in die Papa Chef kombuis gemaak. Splinter nuwe seisoen, vol nuwe geure. Oh, wow, daar's 'n Ek het die ideale drankie vir ons gebring. Lekker. Mocktail. Spesiaal vir jou. Proe hom, hy is heerlik. Ryk lekker. Ek gaan nou. Wow, Papa Chef, wat? Wow, dit is prentjie mooi. Wow. Dis fantasties. Okay. So is jy reg? Om te proe? Ek is verseker, dit is net te mooi om te eet. Nee, jy moet. Gaan ons dit eet? Okay. Ja, kom ons gaan. Ek kan nie wag om hier en eet ons sommer met die hand. Ja, vat my, dit is straatkos. My genade. Jy moet nie bekommer wees, kom ons cheers op hom. Cheers. Cheers, daar's hy. Op seisoen 2. Op seisoen 2. Mmm.
Hier is maar lekker sappig. Mm. Wow. Papa chef, hier is een verschrikkelijke scherp smaak in dit. Wat is dit? Wat is so lekker? Dit is al die lekker sire wat deurkom daar van die lemmekie, die jalapeno van daar wat in rooibaardse saus is. Ja. En ja, al die Mexicaanse geure, die koriander, die kaneel, die aardse geure wat samen met die scherpheid deurkom. Mm-hmm. En dis wat dit so lekker maak, hierdie Mexicaanse straatkos. So. Ek moet sê, dit is so lekker. Ek geniet dit dat ek dit met my hand kan eet. En die mes en vurke nie, dit is so lekker. Wow. Bye, dankie. Ek en jy gaan nog lekker kuier in 'n Meksikaanse feesie in die kombuis hê. Maar jy het nou vir ons kykers beloof vandag. Jy gaan wel 'n sosiale influencer tips gee vandag. Ja, so ek kan nie kook nie, maar jy het my nou geleer vandag om 'n burrito te maak. So ek gaan jou nou leer vandag 'n spesiale dans. Nee, nie vir my nie. Nie vir my nie. Okay, ek bly by die kos. Okay, ja, jy kan kook. Ons gaan vir jou daai spesiale geleentheid gee hier op die Papa Chef show vandag. Ek gaan dophou van hierdie kant af okay. En wie weet, dalk in die toekoms sal ek iets saam met jou op sosiale media doen. Yes, so okay. TikTok dans. Ek gaan nou vir jou wys hoe werk. Okay. Voor dit, kom ons groet almal daar by die huis. Baie dankie dat julle hierdie week saam gekuier het. Ons maak weer so volgende week, selfde tyd, selfde plek, net hier op die Papa Chef show. Dames en here, Janet met jou TikTok klas. TikTok klas. So, dit is die nuwe inding vandag op social media. So jy gaan nou op TikTok gaan. Jy moet nou mooi kyk, Papa Chef. Ja. So jy gaan nou op TikTok in en dan kyk jy nou wat doen die mense. So ek gaan hom hier neersit. En dan sien jy nou hulle dans noutjie so. So jy leer nou daai dansie. Okay. Okay, so nou gaan ek hom doen wat hulle doen. Okay. Okay. So almal kan deesdae dans met TikTok. So, as hy nou net vir ons hak, nee. Okay, dan gebruik jy nou die liedjie. Okay, wat is die liedjie wat jy gekies? Dieselfde liedjie nou. Jy okay, gebruik presies dieselfde liedjie. Ek is in jou skoot. Ek wil nie deel wees van jy kan maar saam met ons dans. Ek gaan nou hier staan, so jy moet jou nou self hier inkry. Okay, ek kyk vir jou van hier af. Nou sit jy maar op 60 sekondes en dan gaan die liedjie nou begin speel. So jy moet nou luister en onthou die dans wat hulle nou gedoen het. Okay. Okay, kom ons kyk. Sien, dit is maklik. Kyk net wat hulle doen. Ja! En dit is 'n TikTok video. So maklik soos dit. Dink jy volgende keer doen jy dit? Dan stop jy om dit te doen. Nee, ons los dit vir jou. Ons los dit. Dink jy ek is dit is my werk. Jou kookwerk. Dankie dat jy kom kuier het. Kom ons eet verder. Dankie papa chef, dit was so lekker. Baie dankie. Laat ons verder eet asseblief. Kan ons hier inspring? Asseblief. So.